My naam is Sean Welmans en ek is die hoofoperasionele beampte vir AgriSkills Transfer. Ons is 21 jaar in die landbouopleidingsspasie en ons is geakkrediteerd sedert 2004 by die AgriSeta en ook onlangs by die QCTO. Ons het 'n tipiese student wat by ons inskryf wat of uit 'n landbouagtergrond uitkom of selfs nie, maar wat eenvoudig so baie daarin belangstel, en vir hulle kan ons ook die spasie gee deur ons praktiese plaas waar ons vandag staan. Die plaas bied vir studente die geleentheid om in 12 ekonomiese eenhede hulle vernuf te kom beoefen, maar ook te kom leer en te kom verfyn. Van ons granaatplaas tot by ons voerkraal het studente enigiets van planteproduksie tot by diereproduksie. 'n Student begin by ons vroeg in die oggend opstaan met koffie en beskuit, waarna ons ons roetinetake voltooi en dan gaan ons in die klaskamer in. Vir nie te lank nie, en dan spandeer ons dieselfde tyd daar buite in die veld waar ons die teorie en die praktyk bymekaar bring. So jy gaan nie net in die klas leer nie, maar jy gaan buite in die veld leer soos waar ek nou staan. Ons is bly om te kan sien waar ons was en waar ons tans is. Oor die afgelope 3 jaar het ons goed uitgebrei en al hierdie ekonomiese eenhede kon vestig, wat nou ook winsgewende eenhede is. Van 'n plek waar ons eens gesukkel het om te plant sonder 'n planter en 'n trekker, is ons nou op 'n geleentheid waar ons wag vir reën en gereed om te kan saai. Die geleenthede wat 'n student kan gebruik om homself hierso te verfyn en aan te leer oor wat om te doen en wanneer om dit te doen, is legio. Vandat ons by die granaatplante begin, is daar bestuursprogramme rondom kunsmis en besproeiing, sowel as snoeipraktyke wat jou dan toegerus stel om die industrie te kan betree in ander vrugteprodusente areas ook. Ons het dan ook verder die groente-eenheid waar ek tans staan wat gesaai is met tamaties en aan die buitekant ander groentegewasse, tot by ons pluimvee-eenheid waar jy kan leer hoe om te boer met braaikuikens sowel as lêhenne. Apart van dit het ons dan ook ons vark-eenheid waar ons in 'n ekonomiese siklus werk en ons soe kunsmatig insemineer en elke maand 'n werpsel van klein baba varkies op die plaas het. Jy kan hulle dan sien groei dwars deur die waardeketting tot by die slagproses en so ook vergelyk wat die uitslagpersentasies is en die gradering wat plaasvind op daardie karkaste. Dieselfde is dan ook waar vir ons bokeenheid en ons skaapeenheid, maar ook vir ons beeseenheid. Ons skaapeenheid is iets waarop ons tans baie baie trots is. Ons is op hierdie stadium die enigste landbouopleidingsonderneming met 'n kommersiële voerkraal. En daarbey verfyn jy jou vernuf net soveel verder om in verskeie parte van hierdie ekonomie te kan deelneem. Apart van die klomp dinge rondom die diereproduksie, saai ons ook dan mielies waar ons statistiese proewe doen en ons die grondklas met baie verfynde stelsels rondom presisielandbou van chemie tot fisies en dan ook hoe ons daardie opbrengste verseker deur middel van die produksie wat ons volg en die produkte wat ons daar toedien, wat 'n kommersiële praktyk is wat jy dan in die industrie verder opneem. Ons saai ook dan ons weidingsgewasse vir optimale groei en gesondheid onder ons ruminante, ons diere wat bokke, beeste en skape is, en uit dit uit hardloop ons ook dan die trekker in die lande in saam met die planter. Jy gaan leer van vaardighede, jy gaan swys en jy gaan met 'n grinder werk. Jy gaan nie net 'n kerfmasjienkie bou nie, dit wat jy doen gaan jy gebruik in praktyk. En uit dit uit gaan jy jou vernuf en jou vaardigheid net verder optel. Al hierdie gekombineerd maak van jou 'n toekomstige student by ons, maar potensieel iemand wat opgeraap word deur die industrie. Jy's anders en daarom het jy 'n vaardigheid as gevolg van die feit dat jy teoretiese kennis het sowel as 'n praktiese ondervinding. En daarom is jou kans net soveel beter om die industrie van landbou te kan betree. Ons wil graag elke liewe voornemende student, skoolverlater wat nou uit matriek uitkom of persoon wat wonder wat om te doen nooi om na ons open dag toe te kom op die 22ste November en die 6de Desember. Hier sal ons jou wys wat ons doen in die praktyk. Hier is ook jou geleentheid om te verstaan wat landbou alles behels en hoe jy by die bedryf kan betrokke raak waar jy van sukses tot sukses kan groei. Dis vir ons lekker om julle uit te nooi en ons sien uit om elk van julle te sien.